Breath of heaven, Seun van God, Immanuel, in die volheid van die tyd het U gekom om die goeie nuus vir die hele mensdom te gee. Immanuel, God woon saam met ons, het gekom as 'n kwesbare, afhanklike baba, wat honger en dors gehad het, verlang het na menslike aanraking en liefde, met 'n vuil stal as 'n huis, in 'n geleende krib as 'n bedjie, in 'n klein onbeduide dorpie met die naam Bethlehem. O magtige God, nederige oorsprong, Messias, die een wat die profete voorspel het, Jy is op 'n tyd en 'n plek gebore, waar min U maar wou verwelkom. Hulle was so besig om voor te berei vir die volkstelling, dat hulle die grootste van alles gemis het. Immanuel, God met ons. Vandag, Here, wil ons dit nie mis nie. Ons wil hierdie oomblik indrink, en ons wil bid dat dit vir ons 'n onbeskryflike vrede sal kom gee. Immanuel, God met ons. Daarom weet ons, van daardie oomblik af, was geen van die kinders ooit weer alleen nie. Die oumaatjie wat vanoggend in haar enkelkamer iewers in 'n tehuis, ver van al haar mense sit, Sy is nie alleen nie, want U is Immanuel, God by haar. Die oupaatjie op sy stoep, wat hierdie kersfees sonder kind en kraai, vir die eerste keer sy kersliggies sonder sy vrou moet aansit. Hy is mos nie alleen nie, want U is Immanuel, God by hom. Ons kinders wat oor see is, wat staar na familiefoto en worstel of hulle tog die regte besluit geneem het, want Kersfees is so alleen. Hulle is nie alleen nie, want U is Immanuel, God by hulle. Nie die haweloses, die werkloses, die afgedanktes, nie wie weeskinders of die weduwees, die siekes of die afhanklikes, is meer alleen nie. Want Jesus, U is Immanuel, God met ons. Mag ons volgens soos Maria vol moed wees, om die draers van die Christuskind te wees. Mag ons getuies wees van die goeie nuus. Hy is Immanuel, God by jou. En daarom buig ons in aanbidding vir hierdie Jesus, die Heer.
Eendag was daar 'n grys eseltjie. En hy het soos gewoonlik aangestap. En toe kom daar 'n man en 'n vrou wat baie ver swanger is na hom toe aangestap. Vir 'n oomblik het die eseltjie gesug, want hy het geweet die vrag wat nou op hom gaan sit is baie swaar. En tog, toe hierdie vrou op sy rug sit, het die las lig gevoel. Hy kon dit nie glo nie. Hy het gestap daardie aand en hy het gehoor die man wat langs hom stap, sy naam is Josef. En dis asof hulle twee anders was as al die ander wat hom nog altyd gebruik het. Soos hulle gestap het, was daar sterre in die hemel en dit het vir hom gelyk asof een van die sterre tog bietjie helderder as die ander skyn. Elke keer as hy hierdie ster sien, dan begin hierdie klein eseltjie om te droom. Hy droom, sê nou maar net ek kon loop en 'n hele stad op my ruggie dra, sodat almal na my kon kyk. En almal sou praat van hierdie amazing stad wat ek gedra het. Hy loop verder en hy droom. Hy wens hy kon 'n skip op sy rug dra. 'n Skip wat mense het met wit klere en wat in die geklots van die water wieg. Hy loop verder en is asof die ster al hoe helderder word. En so word sy drome al hoe groter. En hy dink, toe hulle stop om 'n bietjie water van Maria te gee, hoe lekker sal dit nie wees as ek 'n fontein op my rug kan dra en oral waar ek loop deur die woestyn, dan drup die water en daar kom oral oases waar ek loop nie. Hy droom verder. Toe hulle by Bethlehem instap, lê daar 'n roos op die grond wat iemand laat val het. En hy dink, hoe lekker sal dit nie wees as 'n bos rose op my rug is. En oral waar ek loop, ruik mense die reuk van blomme en vreugde nie. Voordat hulle tot stilstand kom, skyn die helder ster helder. En die eseltjie kyk vir homself in die waterbak wat voor hom is. En hy dink, hoe lekker sou dit nie wees as ek 'n vrou kon dra wat die hemel ken. Josef het Maria afgehelp en hy het die saal van die eseltjie afgehaal en die esel het gevoel vir die eerste keer is hy regtig nie so moeg nie. Sy bene pyn nie, sy rug is nie seer nie. En eintlik ander kere het hy net die rit omgewens. Vir 'n hele rukkie het hy gehoor hoe Josef deur na deur loop en klop. En Maria saggies in sy donkie ore fluister: "Moenie bang wees nie, ons gaan iewers 'n plekkie kry, ons almal." En dan kom Josef en sê, ek het 'n stal gekry vir ons. Die eseltjie dink, die stal is nie goed genoeg vir hierdie mense nie, vir my wat 'n esel is, ja, maar hulle is anders. En dan hoor hy die geskree van 'n baba seentjie. Maria wyf nader en sê, kom kyk wie het ek en jy gedra al die pad. Die esel het gedink, hy het al baie seentjies gesien. En meeste van hulle terg om en trek sy ore. En probeer om rondjaag. En hy is amper nie lus vir nog so seentjie nie. Maar dan as Jesus sy oogies oopmaak, dan sien die eseltjie
iets anders. Hy het miskien nie die stad met al die liggies op sy rug gedra nie. Maar hy het die hoop vir die wêreld op sy rug gedra. Hy het die ja en die amen op elke belofte van God het hy op sy rug gedra. En tog was die las lig en die juk sag. Hy kyk na die seentjie en hy besef ek het miskien nie 'n skip gedra nie, maar hierdie een wat ek gedra het, is die een wat op die water sal loop, beter as wat skepe op water seil. Dis die een wat sy kinders se storm sal stilmaak. En dis die een wat as mense voel hulle kan nie meer nie. En soos die disippels wil uitroep, Here gee nie om dat ons vergaan nie. Dat hy sy hand sal uitsteek en alles in hulle lewe sal laat bedaar. Die eseltjie kyk na hierdie seun en hy besef miskien het hy nie 'n fontein met water gedra nie. Maar hy het die lewende water self op sy rug gedra. En almal wat by hierdie seentjie gaan kom drink, sal nooit weer dors kry nie. Almal wat by hom sal kom staan, sal strome lewende water uit hulle binneste laat vloei. Hierdie eseltjie kyk na die seun Jesus. En hy weet hy het nie 'n bos rose gehad wat lekker ruik oral waar hy loop nie. Maar die roos van Saron, soos die Bybel hom noem, was op sy rug. En oral waar Jesus gekom het, was 'n lieflike geur van lewe. Selfs hulle wat net gewens het dat hulle aan sy kleed kan vashou, want dan sal die geur van lewe terugkom. Hulle het dit gebeur. Die klein eseltjie het geweet. Dis nie net 'n vrou wat die hemel ken wat op sy rug gery het nie. Die hemel self was op sy rug. En dit het alles op 'n stil, heilige nag gebeur. Toe die wêreld rondgehardloop het, het twee mense se wêreld stil gestaan. Maria en Josef. Miskien met my en jou wêreld vandag, voordat ons begin hardloop en kospotte klingel en ons glase begin gooi en saam begin kuier, miskien moet ons vanoggend vir 'n oomblik stil word en vir mekaar sê: waaroor gaan Kers wees regtig? Oor die hemel wat wêreld toe gekom het. Die roos van Saron. Die wonderwerker, die ja en amen op elke belofte van God. So kom ons sing oor hierdie stil heilige nag wat die hemel aan ons wêreld kom vat het. She
Vriende, ons lees vanoggend ook uit die boek van Lukas, Lukas hoofstuk 2. Lukas 2, Matteus, Markus, Lukas, derde boek in die Nuwe Testament, die Evangelie van Dr. Lukas. Lukas 2 gaan ons lees van vers 1 af. In daardie tyd het keizer Augustus 'n bevel uitgevaardig dat 'n volkstelling in die hele ryk gehou moet word. Hierdie eerste volkstelling het plaasgevind toe Serinius goewerneur was in die provinsie Sirië. Almal het gegaan om hulle te laat inskryf, elkeen na sy eie stad toe. Ook Josef het gegaan, uit van die dorp Nazareth in Galilea na Judea toe gegaan, na Bethlehem, die stad van Dawid, omdat hy tot die huis en die geslag van Dawid behoort het. Maria, sy verloofde, wat swanger was, het saamgegaan om ingeskryf te word. Terwyl hulle daar was, het die tyd gekom dat haar kind gebore moes word. Sy het haar eersteling seun in die wêreld gebring en hom in doeke toegedraai, in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in 'n herberg was nie. Vriende, vir baie mense 'n kers wees, 'n spesiale kersverhaal. Sommige net 'n mooi sprookie. Ons hou daarvan om stories te vertel. Ons hou daarvan om die storie van die eseltjie te vertel. Ons hou daarvan om die kersverhaal te vertel met so 'n bietjie ekstra effekte, né? 'n Drummerboy in die agtergrond. Helder ster. Miskien is die kersverhaal vir mense baie keer regtig net 'n sprookie. Van eendag lank gelede op 'n stil nag het 'n ster helder geskyn en was al skoon geskeerde skape en engele wat oor die skuur gesweef het. Miskien is die kersverhaal vir party mense regtig net 'n sprookie. As die wind voorsteek en roep verby is, en die wolk verdwyn. Thank you.
As Kersfees net 'n mooi sprookie is, dan beteken dit dat Kersdag een keer 'n jaar kom en gaan en dat dit geen impak op die res van jou lewe maak nie. En dat jy elke keer soos hierdie lied maar wens dat jy iewers aan die einde van die reënboog kan kom, dat jy maar wens dat iewers iets beter met jou kan gaan, dat jy maar wens en jy wens en wens jou hele lewe om. As Kersdag nie 'n sprookie is nie, maar 'n ware verhaal. 'N ware verhaal van God wat mens geword het. Dan verander het jou hele lewe. Jy sien vriende, as Kersfees 'n sprookie is, dan is Kersdag lekker, want almal het meer genade met mekaar op Kersdag. Dit is so. Almal is bietjie vriendeliker met mekaar op Kersdag. Almal is bietjie meer lenient met mekaar op Kersdag. Maar eintlik, as dit net 'n sprookie is, maak dit geen verskil nie, want as 26 Desember slaan, dan staan die skottelgoed so, en jy sê, nooit weer nooi ek almal Kersdag hierna toe. En jy gaan sit die hele aand van 26 Desember in jou studeerkamer en worry, hoe gaan jy jou kredietkaart afbetaal, wat jy almal se persente mee betaal het, en jy sê, nooit doen ek weer hierdie nie. As dit 'n sprookie is, kan ek jou waarborg, gaan jy dit weer volgende jaar doen. Want dan bly dit jou hoop, soos die reënboog, dat ek vreugde sal kry as ek 'n groot partytjie hou, en as ek groot geskenke gee. Maar wanneer Kersfees nie 'n sprookie is nie, maar 'n ware verhaal, dan verander dit jou lewe. En dan is 26 Desember anders. Want daar's 'n dankbaarheid in jou hart vir al die geliefdes wat saam met jou om die tafel kon sit. En daar's 'n dankbaarheid in jou hart dat ons toe tog kos gehad het, sodat ons al die bakke kon vul maak. En as 'n dankbaarheid in jou hart, want God het mens geword. En ek hoef nie te soek na die sin van die lewe nie, want die sin van die lewe is nie iets nie, dis iemand. Dis Jesus. Tyke Lot het nie die sin van die lewe nie. Geen online shop het die sin van die lewe nie. Almal ryk vanoggend lekker deur en party bling meer. Maar daai botteltjie raak op. En iewers breek hulle in en dan steel hulle jou oorbelle wat jy gebeer het en nooit wou dra nie. Maar die vrede vors Jesus wat jou lewe verander, kan niemand by jou steel nie. En dit raak nie op nie. By 26 Desember is dit nie klaar nie. Dis nog steeds elke oggend net so nuut en vars genoeg. Vriende, die Kersverhaal is 'n ware verhaal. Mense wonder, het dit nou gebeur of het dit nie? Die Bybel sê vir ons in Lukas 2, ons lees dit vanoggend, Jesus is gebore in die tyd van keiser Augustus.
En dit het plaasgevind by 'n volkstelling toe Serenius goewerneur was in die provinsie Sirië. Dit was in real life. Jy kan 'n kaart vat en gaan sê, dis waar dit was. En jy kan 'n foto gaan kyk, hier was keizer Augustus, dis hoe hy gelyk het. Dis nie die verhaal van die donkietjie wat ek vanoggend vertel het nie. Dis regtig. Regte mense in 'n regte tyd. En nou is die interessante, tussen die Ou en die Nuwe Testament het mense gevoel, daar's 400 jaar van stilte. Hoe het God geweet, wanneer is presies die regte oomblik om daai dag te laat aanbreek? Want jy sien, ons almal wag mos vir die perfekte dag, né? Party van ons wag ons lewe om vir die perfekte dag. Ons bære alles vir die perfekte dag. Party van ons vrouens het goed in kaste wat ons in ons lewe nie gaan gebruik nie, want ons bære dit vir een dag. Weet nie, as die queen kom, nou leef die queen nie eens meer nie. Wat het gemaak dat dit die perfekte dag is? Ek dink uit 'n wêreldse oogpunt was alles behalwe perfek. Want die tyd waarin Jesus gekom het, was daar, as jy gaan oplees, politieke onderdrukking. Ons dink is nuut, nee, dis oud. Die tyd toe Jesus gekom het, het die volk eintlik uitgeroep, hoe lank nog, Here, voordat U kom? Ons word onderdruk. Hoekom dink jy wou hulle 'n volkstelling gehad het? Ja, natuurlik wou hulle eendag gesê daar's soveel mense in die land. Maar SARS wou weet hoeveel mense is daar, want as jy by SARS jou naam inskryf, dan sê SARS, "Ha. $50 please." Was dit anders in Jesus se tyd nie? Dis hoekom 'n volkstelling moes wees, sodat hy geweet het hoeveel mense is daar, sodat hulle belasting kon vra van almal. Dit was in 'n moeilike tyd wat Jesus aarde toe gekom het. Daar was magstryde, daar was bloed wat geloop het. Ons dink is verskriklik as ons lees van oorlog. Oorlog was in die orde van hulle dag. As jy in Rome gaan sit by die Kolosseum, dan kan jy nie glo hoe wreed mense was. Ons gaan kyk rugby en dan kyk jy hoe die bulle teen die leeu en dan dink jy, "Jesus, dis wild." In die Kolosseum het die manne teen regte leeu's gehardloop. En die skare het geskree. Die meeste van die tyd het die leeu's daar gewen. Daar moes jy 'n lion wees, want jy het altyd gewen. Dis die tyd wat die Here Jesus na die wêreld toe gekom het. 'n Wrede tyd. Tyd wat mense mekaar in die rug gesteek het en daar korrupsie was. Tyd wat dit korrup was in die kerk. God weet as die wêreld hom nodig het en dan kom hy. Ek weet nie hoe lyk dit vanoggend in jou lewe nie. Miskien is jou lewe om en dom vanoggend. Miskien voel dit vir jou, Here, ek het net niks onder beheer nie. Miskien voel dit vir jou, ek's bang vir 2024, ek weet nie wat voor lê nie. Dis 5 dae, dan sal 'n nuwe jaar, 6 dae, dan sal 'n nuwe jaar. En Here, my maag trek op 'n kol as ek net daaraan dink. Dan herinner Kersoggend ons, God kom op die regte tyd. Vriende, Jesus sal op die regte tyd vir jou deurkom. Dis hoekom ons volgende hier is. Hy's nooit laat nie. Hy's nooit te vroeg nie. Hy's altyd presies op tyd. Selfs met sy geboorte was dit so. En daarom wil ek vandag vir jou sê, vertrou God en sy tyd. Wat is perfek?
As ons die ware verhaal van Jesus se geboorte lees, dan sien ons dat mense planne en skemas gehad het, want ewe skielik moet daar 'n volkstelling kom en mense dink hulle is in beheer, maar weet jy wie was eintlik in beheer van die plot? God. Want God het in die Ou Testament gesê, Jesus gaan waar gebore word? In die stad van Dawid in Bethlehem. Waar sit Maria en Josef? Ons lees dit. Daar's 'n volkstelling. Josef het gegaan, hy het van die dorpie Nasaret in Galilea na Judea toe gegaan, na Bethlehem, die stad van Dawid. Hulle sit in die verkeerde dorp. Die profesie sê, dit moet in Bethlehem gebeur, hulle sit in Nasaret. Nou sê God, okay koning, jy dink jy is so great, maak 'n volkstelling dat daai ouens kan move, want hulle moet in Bethlehem kom. Want God is altyd in beheer van die plot van almal se storie. En as God iets beloof het, sal God dit doen. Al moet hy 'n koning 'n hele volkstelling laat hou. Maar hy sal dit doen. Die koning dink hy's great, SARS dink hulle gaan wen en eintlik glimlag God op die troon want hy regeer. Keiser Augustus vaardige bevel uit, maar eintlik was dit God wat dit uitgeroep het vanaf die hemeltroon. Vriende, waar God werk, kan niks omkeer nie. En dan lees ons in hierdie verhaal, kies die Here. Interessant genoeg, nie die parlement nie, hy kies nie die Withuis nie. Hy kies nie Washington in Amerika nie. Hy kies 'n nederige staal. Hy kies vir Maria en Josef. Maria sê, Here, wie's ek? Ons het dit gehoor in die begin van die diens. Moes jy nie iemand anders kies nie, is maar net ek, Maria. God se hoofkarakters is nie noodwendig voorblad mense nie. God se karakters is doodgewone vuil van 'n builers. Wat sê die Kersverhaal is waar? En soos Maria sal ek 'n draer wees van die goeie nuus dat Jesus gebore is. Vriende, God se storie gaan vanoggend aan. Hier waar ek en jy bymekaar kom. Want hy is Hosanna, die seun van God. Maar jy moet vanoggend kies, is Kerswees net 'n sprokie? 'n Eendag gebeurtenis, een keer 'n jaar wat jou baie geld kos en baie moeite? Was die Kersverhaal 'n ware verhaal wat jou lewe so impakteer dat jy dit saam met jou hartsmense wil deel om kostafels. En dat jy môre in dankbaarheid in jou binnekamer sit en sê, Here, wat is daar groter as die geskenk van God wat mens geword het? En ek kan dit met mense wat vir my lief is deel. Die Kersprokie is nie 'n Kersprokie nie. Dis 'n ware verhaal. En ek wil vandag vir jou sê, as jy God nodig het om deur te kom vir jou en jou lewe, vertrou hom vandag. Want soos wat hy die hemel oopgebreek het, sal hy dit weer doen vandag vir jou. Amen. Here, ons voel miskien soos Maria en Josef, doodgewoon. Maar vandag moet ons mekaar sê, U is die skrywer van die lewensverhaal van elkeen wat hier sit. En Here, ons mag dink dat omstandighede en slegte besluite en allerlei goed die plot van ons lewe bepaal, maar dit is nie, Here. U leer vir ons weer vandag in Lukas, God sit op die troon en hy regeer en hy bepaal die plot van elke storie. Selfs al moet hy konings gebruik en keisers en regerders.
Maar as God 'n storie skryf, skryf hy dit soos hy dit beplan het. Here, dankie dat ek as 'n vanerbeiler vanoggend weet. Die Kersverhaal is waar en dis vir my. Vir my en my man en my kind. My peetkinders wat vanoggend in hierdie kerk sit. En Here, ons is soos Maria, die volgende draers. Wat vir die wêreld kom sê, net soos daar regtig 'n keiser Augustus was, was daar regtig 'n geboorte van Jesus. En dit verander jou lewe. Dit bring sin en hoop. Terwyl 'n wêreld hulle mal soek daarna, kry jy dit in 'n krib. In 'n voerkraal. Ek bid volgens Here vir elkeen wat saam met my kom sit en sê Hosanna seun van God. Kom weer in ons wêreld in, Here. Kom raak nie net ons harte aan nie, maar ook ons hande en ons monde en ons lewens sodat ons in die jaar wat kom hierdie Kersverhaal kan leef. Ons bid vanoggend, Here, vir elkeen wat smag na 'n deurbraak in hulle lewe. Elkeen wat soos die volk roep, hoe lank nog, Here? Dat hulle 'n ster vanaand helder sal sien skyn. En sal weet, my hoop is hier, want Immanuel God is by my. Amen. Dis nou Kersfees tyd, uit sy seun gestuur, vir die wêreld in ons donker uur, om weer hoop te bring, soos hy ons omring, met liefde vat, sal Hosanna, seun van God, bring hom al die eer. Engele sing saam, heilig is sy naam. Hosanna, seun van God, gee jouself vir hom, want hy is 'n geskenk wat nuwe lewe gee. Mag jy dit ook beleef. Bring hom al die lof en eer,
Die Here sal vir julle goed wees en vir julle sorg. Die Here sal julle raak sien en vir julle sy liefde gee. Die Here sal julle goedgesind wees en vir julle voorspoed gee, want hy is Immanuel, God met ons.